Swaar reënval en oorstromings het die lewens van minstens 32 mense geëis. Altesame 25 het verdrink, 12 in Mpumalanga, 5 in Noordwes, 4 in Limpopo, 3 in Gauteng en 1 in KwaZulu-Natal. Nog 6 mense is dood toe hulle deur weerlig getref is en 1 toe 'n muur in mekaar getuimel het. Duisende mense het ook hulle huise ontruim. Terwyl sommige al kon terugkeer, is 3000 mense in Lepalale, voorheen alles ras, steeds ontwortel. Die Nasionale Rampbestuursentrum het sy hande vol gehad met noodlenigingshulp en soek- en reddingsoperasies. Nooddienste is steeds op 'n gereedheidsgrondslag, maar dit lyk of die ergste verby is. Die gebeure van die afgelope paar weke was vir ons intens kommerwekkend, vooral in terme van die verlies aan lewe en die skade aan nasionale infrastruktuur. Ons is egter baie bly dat die Suid-Afrikaanse weerdienste vir ons meedeel dat die situasie gestabiliseer het. Vinnige optrede het talle lewens gered. Preparation work that was able to be done and the movement of people based on early warning has helped us quite immensely. Provinsiale owerhede is besig om die omvang van die skade vas te stel. Paaie, geboue en waterinfrastruktuur is erg beskadig. En op sommige plekke kan mense steeds nie by skole, werksplekke of hospitale uitkom nie. 'n Gedeelte van die R33 tussen Vaalwater en Lepalale het heeltemal weggespoel. Omdat al die grondpaaie in die omgewing weens die reën onbegaanbaar is, is inwoners oor 'n afstand van sowat 80 km van die buitewereld afgesny. Talle boere in die Tabazimbi en Makopa omgewing se landerye is ook steeds onder water. Die Krokodilrivier het so erg oorstroom dat die water plek tussen 1,5 en 2 km breed vloei. Die watervlak het gisteraand vir die eerste keer op plekke begin daal. Volgens NAL het slegs Limpopo reeds aangedui dat hy die Waterberg-distriksmunisipaliteit tot rampgebied wil laat verklaar.